80 Suid-Afrikaners neem hierdie week aan die wêreldkampioenskap vir uitvoerende kunste in Los Angeles in die VSA deel. Hulle ding neem met deelnemers uit 27 ander lande in kategorieë soos sang, dans en modelwerk. Die kampioenskap word beskou as die Olimpiese Spele vir die uitvoerende kunste. Rian Grobler is in Los Angeles en stel ons vanaand voor aan sommige van die Suid-Afrikaanse spanlede. Sangers, dansers, instrumentaliste, toneelspelers en modelle. Die 25ste wêreldkampioenskap vir uitvoerende kunste word weer aangebied hier in Hollywood in Los Angeles, Amerika. Dr. Ellen Roo organiseer al die afgelope 25 jaar die Suid-Afrikaanse kampioenskap vir uitvoerende kunste. Dit is my lewe, dit is my passie en elke keer as ek sien hoe hierdie kinders perform en hoe hulle dit geniet in LA en ook in Suid-Afrika, dan wil ek elke jaar wil ek opgee, maar dan sien ek weer hoe geniet hulle dit en dan denk ek nee wat, ek sal maar met die kerie loop een dag, maar hierdie sal ek nooit opgee nie. Die Kowa Brothers van KwaZulu-Natal is 8 a cappella sangers en hulle hoop om baie medaljes in te palm. Die 11-jarige Erik Jordaan is van Pretoria en hy het 'n groot blink toekoms wat vir hom lê en wag. So eindig die eerste dag van kompetisie by die wêreldkampioenskap vir uitvoerende kunste. Nou lê die semifinale voor. Ek is Rian Grobler vir Unis in Los Angeles.